sosiale media het ons vir julle vanmorgen vra, as jy nou moet dink aan 'n lekker duet, wat jy onthou, iets wat mooi is, iets wat lekker is vir jou, wat is jou gunsteling duet? Hier is op sosiale media, is daar 'n prachtige duet, Johan sê, sy gunsteling duet is sy huweliks duet, want hy speel nou al tweede viool in die huis vir jare. Johan is nie mooi nie. Nee, dit is prachtig. Ek dink een mans moet weet, jy sal altyd tweede viool speel, gaan in die huwelik in met so'n gedachte, en dan is allemaal gelukkig. Ach nee, jy laat vrouwens verskrikkelijk klink. Nee, nie verskrikkelijk nie, hulle is fenomenaal. Hulle is muzikante, hulle kan al die viool speel. Dat is beter, dit raak nou beter, nee. Ek probeer die cover, ja. Nou wel, op sociale media, kijk op Facebook, hier is nou een klomp mense. Roelof het gesê, Roelof het gesê, Up Where We Belong van Officers and Gentlemen. Up Where We Belong, is dit daar ene van Love Lifts Us Up Where We... Ja, dit is precies. Reino het gesê, Summer Nights. Summer Nights? Ken jy Summer Nights? Nee. Nou maar, Dis dalk ietsie, dis dalk... Is dit van Grease? Ek weet nie. Hier's 'n lekker ene, Priscilla sê, Robbie Williams en Nicole Kidman, saying something stupid, like I love you. Dis dan prachtig. Dis baie mooi. Dit plan nog heel te doen, is iemand anders wat het ook sing, maar kan ek nie onthou wie nie. Ja, die oorspronkelijk is. Ja. Lynette het gesê, Islands in the Stream, Kenny Rogers en Dolly Parton. Wat een tune! Dit is een mooie ene. En ook die selfde lideer tegen Jordan en Jonita Duplessis. Hy het baie mense gesê, ons moet om sê, Steve en Demi se Amanda, Demi Lee se Amanda, dit is een baie mooie liekie. Absoluut. Dan, Corlia en Rudy Klaas se liefling. Willie sê groep 2, Sias en Gert. Enig iets hulle gesing het, was mooi geweest. Dis eindelijk. En dan natuurlijk mense wat baie saam sing. Linda het gesê, Jay en Liani meiste duette. En daar is klomp van hulle. Daar is een klomp van hulle. Ek probeer nou dink aan die een. Bets het gesê, Randall en Koba, Beaufort West. En, daar is Quarrybos en Wilde Pruim. Waar is jy nou by Gai en Rina? Noem en Grenade, Randall en Koba. Ja, oké. Die daartoe nog gelukkig soms. Ek was nie seker waar jy is nie. Oké, goed, hierdie gaan ek. Vanessa het gesê, Sunny and Sure, I got you, babe. I got you, babe. Dat is al baie lekkie ene. En natuurlijk, Esther Beekes, jy vat een mooie Karin Zoid en Fransje van Kouk, toe vind ek jou. Nou ja, in die woorde van daardie liekie, ek leed dan nou my wapens neer. Nou ja, ons is een lekker terugvoer gekryk, ons wil vraag op sociale media, wat is jou gunsteling duet? Ons moet soms bevindig dier het gaan, daar is baie, gaan kyk asblief op sociale media en op Facebook vooral, wat het julle gesê, wat gaan lyk, Gerrit, ek sal begin by Gerrit, Gerrit van Wyk sê, You're the one that I want, John Travolta, Viola, Olivia Newton-John. Ek was 12 jaar oud toe ek Grease gesien het en ek nog steeds mal na oor. Jy sien, Lizette het gesê, Camilla Cabello en Nicholas Galtazine, wat perfect sing, uit Cinderella se fliek uit, wauwee. Nou ja, hierso sê, sy sê Robert Kreeke, Keesenkamp en Gert van Tonner, sy ou kraliekie, ek dink daar was een met Steve ook geweest. Ja, dat was waarschijnlijk. Dis mooi. Amelia het gesê, The Prayer, die een van Josh Groban en Charlotte Church. Ja, Simon en Garfunkel, sê Megan Meiberg, The Sound of Silence. En dan, Annelies het gesê, Elton John en Kiki D, True Love, Elton John en Kiki D, Don't Go Breaking My Heart. Don't Go Breaking My Heart. Baie dankie vir julle terugvoer, daar is soveel oulike liedjes wat julle ons aan herinner het. Asseblief gaan kyk bykie daar en dan download jy dit sommer op jou cellfoon of op jou ding. Dan kan die mense het op blauwe tanden luister op jou speaker by die huis.